Nuit, as jy kleinserig is en nie van naalde hou nie, is die volgende insetsel nie vir jou nie. Ons gaan kuier in Pots by Pik FM. Ons het MK Campus, welkom hier in Potchefstroom. Ek staan vir die Pik FM studios waar die staatsbestuurder Amorey 'n tattoo on air en in die studio gaan kry. So kom ons check it uit. So Amorey, hoeveelste tattoo is dit nou? Dit is my derde ene, maar eintlik my tweede sessie, want ek het eers twee al twee saam gekry, so dit is my derde ene. Voel het weird om te weet het gaan on air wees, so jy mag jy vloek of skree nie? Ai, ek dink so, maar ek is op die storm in beheer van my emoties, denk ek. So ek sal dalk 'n bietjie vloek, maar ons sal verstaan wat ek het gebeur. Moet jy besluit op die ligging vir hom? Dit is 'n baie groot woord, honest. Hy sou in my nek gewees, maar toe denk ek, gaan nie te seer wees, maar reason being dat het een kroon is, maar by aan die kop maak sin, so ja, dis ek om my gaan wees baie gaan wees. Ja. Is daar iets waarin jy beplan om te dink elke keer wat net te seer raak? Dit is 'n baie goeie vraag. Ja, ek weet wat is een lame antwoord. Maar, ek weet, ek sal ook, Bianca sal my met lekker muziek speel. Dan, ja, dan sal ek fijn wees, denk ek, hoop ek. Ja, bietjie uiting, bietjie Bruce Noble, dan is ek fijn. Hou dit stout, maar netjies. Tune in to Pik FM 93.6 and this is the night that we've all been waiting for. Amorey Treeters, the station manager of Pik FM, who is in studio with Rodney, of course, and we're doing her third tattoo live on air. Jylle het nou net begin, hoe seer is dit so ver? Dit is nie so seer nie, maar soos met plakke is dit nogal soos excruciating pain, maar dit is nie so seer nie. Begin jy al second thoughts kry? Glad nie, daar is jy nou tyd vir dit. Hoe sal jy voel as jy nou hier sit en al word een klein foutjie gemaakt? Rodney sal nie een foutjie maak nie. Hy sal nie, hy is pretty good. So ek vertrou om te bevorder. What happens when your hands get a little shaky? Work slower. Take your time. No, it does happen. Fortunately though, the equipment that we're using, like the tattoo machines, is quite heavy. So that basically like does compensate for a lot of the natural, everybody has a bit of a natural shape. So the weight of the machine actually compensates for it. What is the weirdest body part you've ever done a tattoo on? I can't say it on air, but it's the nether regions. Daar is altyd mense wat verby stap. Voel jy die pressure om nie snaakse gesigte te trek van die pyn nie? Nee, glad nie. Sy is gans en altyd kalm. Ek wil trane sien. Nou! Jy die tattoo design, hoe voel het om dit nou in aksie te sien gebeur? Ek moet nogal sê, dit is bietjie weird, want ek is nie goed met die type van goed nie. As daar bloed is, gaan ek uitpas. Maar dit is oké, ek denk om Amorey te ondersteun is die groter ding, ja. Wat sou gebeur as julle vriendskap nou nie uitwerk nie? Sal het cool wees om te weet, sy gaan altyd 'n stukkie van jou daar hê? Wel, vir my gaan dit ook. Gaan ook bietjie funny wees, ek weet nie van haar kant af nie. Maar maybe, ek denk het gaan spesiaal wees. Al is ons nog, jy weet, maak jy saak wat sy tyd ons aan ons vriendskap is nie. Versigtig kies die woorde. Het jy enige tattoos? Nee, ek het nie. Enige planne? Nie nou nie, nee. Nie nou dat ek het sien nie. Nee, meneer, ek het hulle nou gesê, as ek slaap, kan het ook werk, anders nie. So jy is klaar, hoe voel het? Dit is so awesome gevoel, verstaan jy, dit is soos een bevredigende gevoel, en om hier te gekom het, dit is radig amazing, dit voel amazing. Volgende tattoo? Op my arm, links my, ja, daar gaan nog een volgende wees, verseker. Waar gesien? Waar sal jy nooit een tattoo kry nie? Ek hoor dit is soos baas hier op die punt van jou neus, so ek sal nooit daar iets kry nie. Nee. Wat sal jy nooit daar kry nie, wat is een prankie? Soos, ek weet nie, ek denk nou aan soos Snoopy, ek weet nie, nee, ja, of een Smurfie, maar ja, niks, dis weer. Prachtig!